Goeiemôre, baie welkom by ons online erediens. Soos elke keer is het ons diepste bede dat jy ook op hierdie wyse 'n belewenis sal hê van ontmoeting met die Here en tog ook iets van ons saamwees as 'n geloofsgemeenskap. Al kan ons nie altyd fisies by mekaar wees nie. Nou op daai noot almal van ons op hierdie stadium vra ons maar net dat ons veral bid te maak, maar ons sal nou wel kyk hoe die getalle werk en dan sal ons meer besonderhede gee van hoe ons dit vorentoe gaan gaan doen. Dan lees het gerus aanlyn soos wat jy het gekry het. Die eerste belangrike ding dalk net wat ek sal wil uitlig is dat donderdag is daar weer kuiertee en dis 'n baie belangrike en 'n groot geleentheid en ons wil graag vir jou nooi. As jy donderdagoggend 10:00 hier by die kerk kan wees, dan is kuiertee vir jou. So ons nooi jou graag om daar te kom deelneem. Dan het julle gesien, ons het 'n kankerondersteuningsgroep wat by mekaar gaan kom, die eerste byeenkoms die 23ste Maart. Uiteraard 'n baie belangrike gebeurtenis in ons gemeente en ons wil jou graag nooi om deel daarvan te wees. En dan ons melktertspan, wat die 26ste Maart weer vir ons boerewors en pannekoek verkoping gaan hou. Ons vra soos nog altyd julle ondersteuning daarvoor. En ons bazaar is op die 28ste en die 29ste Mei. Ons moes die datum skuif as gevolg van die verandering in skoolkwartale. En julle kan op die afkondiging sien van die tafels wat al reeds besig is om te begin organiseer. En ons vra nou al julle ondersteuning ook vir ons in hierdie belangrike saak. Want alles wat ons doen, gaan natuurlik om ons visie waar te maak. Ons wil graag Christus bring aan almal in die strand, maar ook aan almal in die res van die wêreld. Het jy geweet dat Lewis Carroll se baie beroemde kinderverhaaltjie, Alice is Adventures in Wonderland, ons ken dit almal as Alice in Wonderland, wat in 1865 al geskryf is, nog nie 'n enkele jaar uit drukheid was. Dis 'n merkwaardige feit, nee, vooral as jy in gedagte hou dat die inhoud van die boek eintlik baie sinloos is. Alice se dogtertjie, sy sien 'n haas wat rondhardloop met 'n horlosie asof hy laat is vir 'n afspraak, sy volg hom, beland in 'n tonnel en aan die ander kant eindig sy op in 'n wêreld waar net mooi niks sin maak nie. Nie die gesprekke nie, nie die karakters nie, nie wat gebeur nie. Dis alles half heeltemal betekenisloos. Soveel so party mense beskryf dit as nonsense literature. Maar een nou, Martin Gardner kyk daarna en dan sê hy nee, maar weet jy wat? Hierdie is eintlik wat hy genoem het 'n parody. Hierdie is eintlik 'n fyn spot met die Victoriaanse era waar binne Lewis Carroll nou die verhaal geskryf het. En as jy dit hoor en jy lees weer die storie, dan maak dit nogal 'n bietjie sin. Hè? Dinge soos die haas wat so rondjaag om stiptelik te wees. Maar vir wat? Vir geen rede eintlik nie. Die belangrikheid daarvan in die Victoriaanse era word nou mee gespot. Die ander een is tee drink. Alice eindig ons bestelling aan 'n tafel saam met die Mad Hatter en nog karakters. En dan wat daar gebeur maak glad nie sin nie. In teenstelling met die Victoriaanse era wat geweldige gewig geplaas het op wie kom na die tee toe en wat word daar gepraat en wat word geëet en hoe word dit gedoen. Die koning of die koningin in die boek wat ons heeltyd net sê off with the heads wat hierdie bevele maak wat net nooit nagekom kan word nie. Teenoor die Victoriaanse era koningin Victoria en al haar mag en die posisie wat sy beklee het. So daar's 'n klomp sulke dinge in die boek en dit maak vir my nou al sin as Martin Gardner sê, maar miskien is hier iets anders ook aan die gebeur buite net 'n storie wat nie eintlik sin maak. So om saam te vat, Alice val in 'n tonnel, land in 'n wêreld waar al die aanvaarde standaarde en gebruike soos hy dit ken net nie meer werk. Dit is nie van toepassing daar nie. Nou kom ons lees nou saam ons gedeelte vir vanoggend, 1 Korintiërs 1 daarvan vers 18 af. Paulus sê: "Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Daar staan tog geskrywe: die wysheid van die wyses sal ek vernietig en die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar die skrifgeleerde? Waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo. Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wat vir die wêreld die onsin van God is, is groter wysheid as die wysheid van mense.
En wat voor die wereld die zwakheid van God is, is groter kracht als die kracht van mensen. Denk maar net, broers, aan wat jullie was toen jullie geroep is. Volgens die opvatting van mensen was daar niet baie geleerdes of baie invloedrijkers of baie mensen van aanzien onder jullie nie. En toch, wat voor die wereld onzin is, heeft God uitgekies om die geleerdes te beschouwen. Wat voor die wereld zwak is, heeft God uitgekies om die sterkes te beschouwen. En wat voor die wereld zonder aanzien is of betekenis is, ja, wat niks is, heeft God uitgekies om wat iets is, tot niks te maken. So in ons gedeelte is Paulus bezig met een fijn spel tussen twee woorden, wat voor die mensen van die tijd waarbinne hy skryf, baie belangrijke woorden was. Aan die ene kant staat Sophia, wysheid. En allemaal wil in die wereld bekend staan als een man of een vrouw wat wysheid onder beheer het. Wat beschrijft kan worden als die man of vrouw is wys. Maar jou grootste vrees aan die andere kant was dat mense jou sal beskryf as dwaas, as iemand wat in die klauwe is van Mora, van onsin. En so nou is Paulus bezig met die woorde, maar die spel wat hy speel is nie bloot net omdat het vir hom interessant is om het woord te speel nie. Nee, hy is bezig met 'n dringende brief, nee, want die gemeente is in die moeilikheid. En hulle is in die moeilikheid oor 'n klomp dinge, hulle verstaan van hulle verhouding met die Here, en hulle verstaan van hulle verhouding met mekaar, en ook hulle rol as gemeente, as kerk van die Here in die samenleving waarbinne hulle self bevind. Wat beteken het om aan die Here en aan mekaar te behoort in hierdie wêreld? Nou die ding wat hy hier aanspreek is spesifiek dan nou die krisis van verdeeldheid in die gemeente. Vers 12 lees ons dat hy sê, daar is ouwens wat sê, weet jy wat, ek is vir Paulus. En ander sê, nee, ek is weer vir Apollos, en ander sê, ek is vir Jesus. Nou vir ons maak het nie vreeslik baie sin nie, maar het maak baie sin in die achtergrond van hierdie soeke na wysheid. Want wysheid het jy gekry door jouself te verbind aan een of ander filosofiese school. So jy sal sê, ek is 'n epikureer, of ek is 'n stoïsyn, ek volg hierdie leer. Ek is 'n nieuw platonis, ek is weer terug by wat Plato lang tevore geleer. So op verskillende maniere verbind jy jou aan 'n skool, en dit gee ook vir jou sosiale status, 'n posisie en 'n groep aan wie jy behoort. Nou dit lyk asof hierdie gedagtes wat van oorgespoel het in die kerk, en dit maak ook sin, want tot 'n groot mate was die filosofe ook die rockstars van hulle wêreld. Hulle was verskriklike belangrike mense. Daar is een verhaal van die keizer Marcus Aurelius, wat self 'n baie bekende en beroemde filosoof was, wat 3 dae gewag het in Smyrna, ook een stad wat ons van in die Bybel lees, in Smyrna gewag het om 'n filosoof net te kan ontmoet. So dit was regtig belangrike mense, en daarom kan jy dink dat almal se gedagtes is gevul met hierdie soort van prentjie van hoe die wêreld werk. En die evangelie het die Korintiërs dan ook nou begin verstaan as nog 'n wysheidsskool met verskillende leermeesters, en afhangende van wie jy jouself verbind, weet volg jy nou 'n bepaalde struktuur. Paulus se antwoord aan hulle is om hulle te herinner wat met hulle gebeur het toe hulle tot geloof gekom het. Hulle het hulle self nie ingedink in die evangelie. Hy gebruik 2 baie belangrike frases in ons, of woorde in ons gedeelte. In vers 21 dan praat hy van die prediking, en 'n bietjie later vers 23 van die verkondiging. Nou is dieselfde woord in Grieks, keriso, wat eintlik beteken 'n gesagvolle aankondiging in die naam van die koning. En wat Paulus daarmee sê is, julle het tot geloof gekom nie deur die denke van die wêreld waarbinne julle self bevind het, of deur 'n bepaalde filosofiese skool nie. Julle het tot geloof gekom toe God 'n gesagvolle aankondiging gemaak het van waarmee hy besig is, en hy het julle ingetrek in daardie aankondiging. Julle geloof kom van buite die wysheid van die wêreld en hoe die wêreld werk af. Dis hoe God julle deel gemaak het van sy groot plan en waarmee hy besig is. En wat is die kern van die aankondiging, die keriso? Waaroor gaan dit? En dis nou die interessante ding, dit gaan oor die tweede term. Dit gaan oor die kruis van die Here Jesus. Nou, ons gebruik die woord kruis baie maklik, nee, en ons sal het selfs as 'n versiering teen ons muur opsit. Kruis het vir ons 'n simboliese betekenis, maar vir die mense van daai tyd was die kruis 'n verskriklike ding. Nee, die kruis is 'n martelinstrument vir oproerige slawe, of vir die regtig die slegste van slegste rowers. Niemand sal daaraan dink om 'n kruis in die muur op te sit as 'n versiering. Dit is 'n verskriklike ding om te doen. Dis onsinvol om dit te doen. Dit maak net nie sin. Paulus sê, die middelpunt van die evangelie, die aankondiging, se dieptepunt lê hierin.
God kom ontmoet mense deur die kruisiging van die Here Jesus. So die kruis is juist die manier wat God kies om homself en waarmee in ons wereld bezig is aan mense bekend te stel. En dit is wat met die Korintiërs gebeur het. En eindelijk al soos Alice, nee, hulle is deur die tunnel van die kruis ingedra in een nieuwe wereld en waar die aanvaarde standaarde van die wereld waarbinne hulle leef nie meer geld nie. Hulle leef in een ander wereld. Nou ek het nou aanvaarde standaarde nou al een paar maal gebruik. So wat bedoel ek daarmee? Weet, die soort van die wijsheid van die tijd was, dis maar hoe dinge werk. Jy weet, dis hoe ons wereld werk. Dis wat mense doen. En almal op soek net naar die beste manier van hoe dinge behoort te werk. Bijvoorbeeld, in Korintiërs self het ons die volgende aanvaarde standaarde waarvoor ons hulle lewens wil inrig. Die eerste een is die belangrikheid van klasse en van rasse. Nee, as jy Griek is, as jy in een ander plek en positie, as wat jy is, as jy Jood is, dit staan in ons gedeelte. As jy een slaaf is, as jy in een ander plek, as wat jy nou is, as een vryburger in die Romeinse Rijk. En in die brief speel ek ons nou af rondom die nagmaal. As die mense wat vryburgers is, as hulle by mekaar kom, nagmaal vier, hulle self dronk drink, huis toe gaan na een lekker partijkie, en dan kom die slawe eers aan en het hulle niks oor nie. Maar dis die aanvaarde standaard, dis net hoe die wereld werk, dis net normaal. Of die opmerking wat Paulus sê, wat mense gesê het, in termen van morele waardes, die maag is vir kos gemaakt en die kos vir die maag, en dit gaan eintlik oor seksualiteit, en dat jy kan doen met jou lyf net wat jy wil, want dis net hoe die wereld werk, dis hoe dit in Korinthe gegaan het. Status, dignitas is die Latijnse woord daarvan. Wie het watter status, wie behoort tot watter belangrike sociale groep, en wie se status is nou belangriker as die ander ouse hier rondom jou. So die competitie wat ons bijvoorbeeld rondom die gaves van die gees optel, in Korintiërs 12, dat allemaal nou bezig is om te meet, wie se dignitas is nou hoor as die ander, want dit is die aanvaarde standaard, dit is hoe die wereld werk. Maar nie in die nieuwe wereld van die kruis. Paulus self is dat die, hy is die tunnel, nee, Filippense 4, dan beskryf hy ons sy verandering in sy uitkyk oor sy eie lewe, en dan sê hy die ding van, wat ek eerst beskou het as een bate, beskou het net as een las. Ek kan nie eens gedink, nou daaraan dink, dat het voorheen vir my so verskriklik belangrijk was. Ek lewe in een ander wereld, wat op sy kop gekeer is. En diezelfde dan nou met die aanvaarde standaarde van die Korintiërs. Klasse en rasse is nie meer die onderscheidsbron in die gemeente. Daar mag nie meer dit wees. Of jy nou Jood of Griek is, ons is allemaal saam. En of jy nou slaaf of vry is, allemaal is deel van die goeie nuus van die evangelie. Liggame word nou levende tempels, wat iets vertel van die heerlijkheid van die God aan wie jy behoort. En nie maar net vir jou eie gebruik soos wat jy wil nie. Status, 1 Korintiërs 13, pleks van wie het nou die beste gawe en die belangrijkste posisie word, die vraag gevra, okay, wie het die meeste dienende liefde, 1 Korintiërs 13, net na 1 Korintiërs 12, nee? Wie word gekenmerkt in die lewe van liefde, wat regtig op sy knie gaan om ander te bedien? Paulus begin ons dit sê, kom ek wees julle, wat is die belangrijkste? Wat is regte status? So, dit dan nou wat Paulus skryf in die gemeente in Korinthe. Hulle is die kruis van die Here ingeneem in 'n helemaal nuwe manier van dink oor wat die aanvaarde standaarde van die wêreld behoort te wees. En hulle moet nou hulle lewens inrig om anders te dink en op te tree as die mense om hulle. So nou is die vraag natuurlijk nou, wat beteken dit nou vir ons? Dit my laat dink oor die rol van hofnarre in die middeleeuwe. Nou vir ons is hofnarre eintlik net grapmakers en ouwens wat snaakse en vreemde hoede dra. Maar een goeie hofnar was eintlik verskriklik belangrik in die tyd van die middeleeuwe, in die koningse paleise. Hulle taak was om te kyk na wat alles in die gebeur is, en dan te bepaal wat is regtig eintlik aan die gang. Wat is regtig aan die gebeur, en dan die koningse aandag daarop te focus, nee? Want ek kan myself nou indink, in een koningse paleis is dan nou vreeslik baie belangrike mense en vreeslik baie belangrike werk, en allemaal wil nou meer invloed en gesag hê as die ander, en elkeen wil lyk asof hy of sy nou slimmer en beter en sterker is as die ander mense om hulle. En die koning kan meegesleer word in hierdie proces, nee? Hy kan ook maar net deel raak van hierdie speletjie wat gespeel word. En dan was daar die hofnar. Maar die hofnar moes die koningse aandag focus dan op wat eindelijk belangrik is. En hulle het gedoen deur anders te wees as die ander mense. Want as daar net nog 'n belangrike ou is, wat maar net nog belangriker goed sê,
dan raak het maar net deel van wat in elk geval daar nie gebeur is. Maar door grapjes te maak, door gediggies en liedjes te skryf, het hulle een manier gevind om door dit alles te breek en dan te sê, weet jy wat, hierdie dinge is eintlik belangrik. En een wijze koning sou geluister het na sy hofnaar. Die hofnaar het nogal baie keer die reg gehad wat ongehoord was in die tyd, dat hy kon oor enige iemand enige iets sê, selfs die koning. Want anders kan hy nie sy werk doen. En daarom, hulle was nie baie gewild nie, maar hulle was verskrikkelijk belangrijk. Nou met die beeld wil ek nou nie sê, ons nou allemaal uitgaan en soos narre aantrek en allerhande grapjes maak of die spot drijf met mense die allerminst. Maar ek dink Paulus verwag van sy lesers om te kyk in een wereld waar daar algemeen aanvaarde standaarde is van die dinge gedoen word en dan om uit die lig van die evangelie en die kruis van die Here Jesus aan wie hulle behoort en waarmee die Here besig is na die wereld te kyk en dan te sê, weet jy wat, tussen al die dinge hier is wat regtig saak maak. Dis wat belangrijk is. En dan hierdie alternatief oop te leef, deur anders te leef as allemaal anders om hulle, sodat hulle eintlik in hulle lewens deel van die keriso, deel van die aankondiging word van die hoop wat vir die wereld oopbreek in die Here Jesus Christus. So praktisch, wat sou dit nou vir ons beteken? Wel, obviously, dat ons ernstig sal kyk na ons lewens. Om te vraag vir onszelf, leef ons met meer as net die aanvaarde standaarde van ons wereld met een kerk sou sê net by? Is ons regtig mense wat vanuit die evangelie niet en anders dink oor waarmee ons in ons levens bezig is en wat eintlik regtig belangrijk is? Neem ons waardes, nee? Ons kan makkelijk sê, wie jy verdraagsaamheid is vir ons een belangrike ding. Maar is verdraagsaamheid nou vir die mense wat dink en praat en is soos ek is, of is verdraagsaamheid regtig om ruimte te maak vir verskil en dan uit te hou en te leer hoe om te groei in onszelf en ons uitkyk op die wereld, deur juist met mense te kry wat nie soos ek is, of nie soos ek dink, of nie soos ek praat. Samenhorigheid kan so makkelijk wees, ja, ons is baie samenhorig, maar dit is net omdat ek en my kringiekie by mekaar pas, en ons hou baie van mekaar, en ons lekker van ons hier. Maar eindelijk een samenhorigheid is om gedryf te word door een geweldige liefde vir een stikkende wereld, met wie ons meer gevoel het. En ons wil die hele tyd eindelijk ons kring uitbrei om meer mense in te trek, om meer mense deel te maak van hierdie groep van samenhorigheid waarin ons behoort. Standvastigheid is ek veranker in my opinies, my idee of ons opinies, ons idee van hoe dinge moet werk, of is ons, as wat die Bybel sê, en die tekst wat ons baie keer gebruik nou, is ons gewortel en gegrondves in die liefde van die Here. Omgee kan baie makkelijk ontaard in heilige advertering. Nee? Ons doen dinge en dan sien mense het raak en ons voel baie goed oor onszelf en ons is nou regtig wonderlik bezig met dinge. Maar regte omgee is soos Jesus, daar is een Griekse woord, maar daar versplank gaan nie so maai. Dis om vanuit jou diepste, binnenste gevoel gedryf te word, om een verskil te maak in mense se lewens. Nie om gesien te word, nie so dat ander mense sal dink hoe oulik ons is, maar omdat ons gedryf word deur 'n dringende behoefte, om een verskil te maak in ons wêreld. En ons laaste ene is ons nou eerbied vir God die enige, wat baie makkelijk kan ontaard, en wel ek doen allerhande kerkelijke goeikies, en ek doen dit mooi, en ek is baie getrou in dinge wat ek my in die kerk doen, maar eindelijk is eerbied vir God absolute gehoorsaamheid aan Godse opdrag om lief te heen. Dis hoe ons eerbied vir God wys. Een alternatieve manier van leven, een kerk wat net leven volgens die aanvaarde algemene standaarde van ons wereld is, soos wat iemand anders gesê het lang terug, is van geen betekenis, want dit is net holy huddles. Dit is net klein groepies wat by mekaar kom, maar wat eindelijk geen effect het op die wereld om hulle. Dis nie wat vir ons geroep is. Dis nie hoekom Strand Noord hier is. Ons is geroep, want ons glo dat die Here aan wie ons behoort, wil deur sy kruis ons wereld verander. Ons is hier, want ons glo ons wereld is deel van die gesagvolle keriso, is deel van die goeie nuus aankondiging in ons wereld. En daarom is hoe ons leef van geweldige belang
om een verschil te maken. En ons doen het niet omdat ons onszelf hoog ag, ons doen het want ons het deur die kruis van Here Jesus deur die tunnel gegaan in een nieuwe wereld in. En ons kan net nie meer dieselfde dink oor wat belangrijk is en waaroor die lewe eintlik gaan. So mag ons in hierdie lijdenstijd, wanneer ons weer een beetje geconfronteerd wordt met die kruis van die Heere Jesus en wat Jesus vir ons kom doen het aan die kruis, mag ons weer bewust word van die wonderwerk, dat ons in die tunnel is, en dat ons aan die andere kant leef in hierdie wereld wat God bezig is om sy kop te keer, wat voor die wereld vreselijk belangrijk is, groot wijsheid is, voor ons eindelijk sinloos is, want ons weet dat is meer en dat is langer en dat is groter dinge, waarmee ons Heere bezig is. En dis waarvoor ons genooi is. So mag jy regtig in die tijd weer eens, net weer door die tunnel gaan, weer bewus raak van die feit dat die Heere vir jou in die nieuwe wereld wil gebruik. Amen. Kom ons bid saam. Ach Heere, ons is die kinders. En nie omdat ons baie slim was om die groot waarheid te ontdek nie, maar bloot net omdat U in ons levens ingebeweeg het, sonder dat ons het verdien, deur die groot genade. En daarom, Heere, het ons ook die groot voorreg om anders te kan kyk naar die wereld waarin ons leef, en na onszelf, en ons rol in die wereld. En kan ons anders denken oor wat eintlik belangrijk is. En mag ons dan, Heere, eintlik soos die hofnarre van die middeleeuwe, mense wees wat die vermoë ontwikkel om te kan onderskei wat regtig belangrijk is, wat regtig saak maak, en is helemaal anders as wat ons wereld sê belangrijk is. En mag ons die moed van oortuiging hê om so te gaan leef, want U is bezig met een groot ding om hoop te bring, maar ongelukkig kan die wonderlijke boodskap wegraak wanneer ons as 'n kerk vastgevang raak in die aanvaarde wijsheid van die wereld wat in ons leef. So mag ons gemeente anders wees. Mag ons regtig mense wees wat leef aan die ander kant van die tunnel, en wat anders kyk na elke situasie, en elke geleentheid in ons lewens, sodat ons ook deel kan wees, en ons lewens deel kan wees van die kerisoe, van die wonderlijke nuus, van Jesus se kruis, se opstanding, en se koninkryk wat kom. Ek bid dit vir ons allemaal toe in Jesus, ons verlosser se naam. Amen.